Dit was uitdagend in die opsig dat ons het min tyd gehad. Dit is so met ander woorde wat ek daarmee sê, daar was nie tyd vir 'n proses nie. Kom ons praat 'n bietjie oor hierdie maar en ons moet maar jy weet jy moet net daar gaan. So in daai opsig was dit uitdagend. Het jy audisie gedoen vir daai rol? Nee, hulle het my net gebel. Het, voel jy jy's getypecast in hierdie spesifieke rol wat dit weer dit is 'n reeksmoordenaar, maar dit is aan die ander kant van die tradisionele antagonis wat jy altyd speel. Ja. Kyk, 'n Botha getroud met rugby was ek weet nie om een of ander rede want dit is hulle het my gebel en vir my gesê ons het jou werk gesien in getroud met rugby en in 'n paar ander goed, maar ons wil 'n ou hê wat soos Botha is. Toe sê ek nie maar ek kan nie dit weer doen nie. Jy weet, ek verstaan wat jy bedoel, maar as jy wil hê ek moet dit doen, ja. Dan gaan ek gaan dit bietjie in 'n ander rigting moet vat. Okay. Jy weet wat ek toe nou maar probeer het, jy weet want ook jy weet Botha was baie meer 'n komedie. Jy weet daar was baie meer komedie in sy karakter. Ja. Jy weet hy was 'n snaakse ou. Jy weet in sy malheid. Ja. Maar hierdie ou is nie eintlik snaaks nie. Jy weet, daar is niks snaaks omtrent sy lewe nie. Okay. Jy weet, en so dit het ek as vertrekpunt gebruik, net om hom 'n bietjie anders te maak. Jy weet, maar ja, Fanny, dit is nou, en ek probeer baie hard om weg te breek daarvan. Jy weet. Jy het dit gedoen, soos nou met Swartwater, so dit is asof daar ander rolle ook kom, maar dink jy die mens, dit is hulle directors en vervaardigers weet, jy kan dit doen. Dis hoekom hulle jou outomaties daai rolle aanbied. Ek dink so, weet jy, Fanny, en in baie gevalle is die regisseurs is onervare as dit kom by spelers. Jy weet, ek dink dit is 'n goeie ding dat hulle goeie spelers herken en besef hoewel ons moet goeie spelers cast, jy weet, om 'n produk daar te kry, maar hulle is onervare in terme van hoe om die akteur op 'n sekere plek te kry. So ja, so hulle voel veilig. Ander kan hierdie doen. Hy sal dit kan afpoel. Jy weet maar met iets so Swartwater, John Trengove my gecast as die karakter wat heeltemal anders is want John ken my werk van die verhoog. So hy weet ek kan ander goed ook doen. Ja, en hy's 'n actor star. Ja. Ja, so dit is maar daai. Kyk, De Niro het vir jare in mafia movies dieselfde tipe rol gespeel. Nou in sy later jare speel hy bietjie meer komedie. Hy doen goed so Silver Linings Playbook, bietjie, jy weet, aan het werk. Want jy sien ek as jy mens aan dink, jy kan ook net speel wat jy kan speel. So sê net maar Meryl Streep sal nooit 'n Julia Roberts rol kan speel nie. So miskien om te sê iemand word getypecast is dalk miskien nie regverdig teenoor 'n akteur nie, is dit? Nee, ek dink dit is hoekom ek altyd vir regisseurs aanbeveel en vir al jonger regisseurs om teater toe te gaan. Want daar begin jy 'n akteur se range raak sien wat hulle regtig kan speel. Jy weet in my jonger dae het ek baie komedie gedoen. Ja. Ek's baie lief vir komedie. Maar mense snaaks komedie het jy gedoen. Sien man, ek kyk ek was in Going Up wat 'n baie groot sitcom was back in the day. Nou, ek is vir jou junior. Jy moet net dit onthou. Ja. Jy net ek verstaan jou verwysingsraamwerk is so 20 jaar na my. So ek het baie goed in die teater ook. Jy weet ek het komedies gedoen. Jy weet en dit is hoekom ek iets soos 'n Fetty kon doen en so ek hou van komedie. Jy weet en ek het regie gedoen van SOS vir ETV jare terug, jy weet. Ek het Frank se Potiepotgieter gedoen. Jy weet ek hou van Frank se die TV-reeks. O, okay. Regie van gedoen. So ek hou van komedie en ek dink ek is redelik okay daarmee, maar ek is ook op 'n plek in my lewe waar ek sal baie graag meer die gentler Swartwater tipe goed wil doen, jy weet. Ja. Andre, baie dankie. Baie dankie vir tyd. Fanny. Ek sien uit na jou volgende rol. En soos ek sê, ek hoop jou volgende rol is jy 'n sagge aardige digter want dit is wat jy eintlik is. Ja. Ironies genoeg is dit wat jy eintlik is. Ja. My volgende rol is die rol in die film wat ons nou gemaak en dit is nogal speel. Ja, dit is nogal 'n kombinasie van baie dinge. Nou, maar ek sien baie uit daarna. Andre, dankie. Dankie, Fanny.